Kan jy dit hoor soos die branders breek van Victoria Bay tot in Gouritsmond? Kan jy dit sien soos die son opkom en skyn oor die Outeniqua berge? Beleef jy dit? Die tuinroete, 'n plek waar God regeer. Mense wat 'n verskil maak met geloof, liefde en hoop. 'N Streek wat God ken, mense liefhet en hulle wêreld vernuwe. Habakuk 2 vers 14 sê, die aarde sal gevul word met die kennis van die heerlikheid van die Here, soos die waters die seebodem bedek. Welkom by Doxedale Tuinroete. Goeiedag vriende, baie welkom by Doxedale Tuinroete se aanlyn boodskap vandag. As ons nog ontmoet het nie, ek is Gerard en dis my voorreg om saam met jou te kuier vandag. Ons is besig met 'n 3 weke tyd wat ons opbou tot en met die 4de Augustus wat ons afskop met ons kampanje, ons reeks, ons noem het doelgerig en dit is 'n reeks waar ons die Here gaan vertrou om ons te help om nog meer van ons skepingsdoel te ontdek en uit te leef. Maar voor ons saam kuier uit die Bybel uit, kom ons bid eers saam. Hemelse Vader, baie dankie vir u liefde, u genade, u betrokkenheid in ons lewens en dat u ons deel maak van nog 'n groter betrokkenheid, u betrokkenheid in die wêreld. Dankie dat u Heilige Gees in ons woon, in ons werk. Dankie vir die Bybel en help ons vandag om nog meer raak te sien wie u is en wie ons is in u. Ons bid dit in die naam van Jesus en ons dankie daarvoor. Amen. So, ons het verlede week afgeskop met hierdie inleiding, dis die derde kwartaal en ons is baie opgewonde oor die kwartaal. Ons het regtig 'n verwagting en 'n vertroue in die Here en ek wil jou sommer reg aan die begin van vandag se kuier uitnooi om saam te bid dat ons die Here vertrou, want ons weet dit is sy wil, dat mense hulle skepingsdoel ontdek en dit uitleef. Kom ons vertrou die Here dat hy die 40 dae tydperk gaan gebruik wat die 4de Augustus afskop. En om ons in te lei het ons verlede week so 'n bietjie gesels weer net oor doxadeo, die heerlikheid van God. God se visie, sy droom om die aarde te vul met sy heerlikheid. Ons wat nou al sy heerlikheid weerspieël deur geloof, liefde en hoop. Vandag gaan ons gesels oor nog 'n, ek wil sê, mission critical aspek van ons skepingsdoel en om dit te kan uitleef, wat ons dan nou voorberei wanneer ons afskop met hierdie reeks die 4de Augustus. En om vandag se boodskap in te lei, wil ek sommer net die vraag vra, het jy ook al agtergekom dat 'n mens nogal iets van mense leer ken, van wat in hulle lewe aan die gang is en van wie hulle is, as jy hoor waarvoor hulle bid, in jou eie lewe? As jy bietjie kyk na dit, waarvoor jy bid, dan kom jy nogal agter, wat is die goed wat in jou lewe aan die gang is en wat vir jou belangrik is. Ek dink nou aan die storieetjie van die seun, hulle het hom gevra om by 'n groot familieete te bid. Dit is nou almal daar, sê nou maar dis iets soos 'n Kersete en hy begin toe nou, hy moet nou bid vir die kos, maar hy begin en hy sê vir die Here dankie en hy noem al sy maatjies so op hulle name. En toe begin hy bid en vir die Here dankie sê vir sy familie en hy begin by oupa en ouma en mamma en pappa en al die ooms en tannies en die niggies en die neefies. Toe begin hy nou vir die kos bid en hy sê vir die Here dankie vir die vleis, o, die hoender en die bout wat gaar gemaak is en die sousse saam met die vleis. En hy sê vir die Here dankie vir die rys en so gaan hy af en die pompoen en die aartappels en die patats. En toe spring hy sommer na die nagereg toe en sê vir die Here dankie vir al die nageregte wat daar is en tot die room en die roomys sê hy vir die Here dankie en toe is daar 'n lang stilte. En almal se oë gaan oop en sy oë is lankal oop en hy wag dat sy ma se oë oop gaan en toe haar oë oop gaan toe sê hy vir haar, mamma, die Here gaan ons nou weet ek jok as ek vir hom dankie sê vir die broccoli. Mens kom nogal agter wat vir mense belangrik is, as jy luister na dit waarvoor hulle bid. En ek wil vandag saam met jou kyk na die langste gebed van Jesus wat opgeteken is in die Bybel, dis in Johannes 17. Net enkele verse uit hierdie gebed, want ons kom soveel agter van Jesus deur sy gebed. Ons weet dat hy 'n mens is wat gebid het, maar in hierdie gebed kom ons baie van hom agter en van waarvoor hy gebid het. En Johannes 17 is nogal op 'n baie spesiale plek in die hele storie wat Johannes oor Jesus vertel.
het laat my dink aan die student wat vertel het hoe hy genooi is na 'n professor se huis toe, 'n befaamde professor by sy universiteit, almal het van hom geweet, toe hy daar aankom stap hy in die voorportaal in en is nogal indrukwekkend, want so groot huis, sien al die dekor en in die leefvertrekke in, sien die meubels en die dekor, alles baie netjies. Stap in die studeerkamer in en is beïndruk, want is van die grond af tot teen die dak is het net rakke met boeke, maar alles baie, baie netjies. En die professor maak toe so 'n geheime deurtjie oop daar by een van die boekrakke en hulle gaan in nog 'n studeerkamer in. En dis papiere, en dis boeke wat oop is, en stoele wat rondstaan en hier en daar lê tot 'n koerant. En hy besef toe, maar dis van hier af wat die professor sy werk doen. Hierdie vertrek. En dis amper hoe Johannes die storie van Jesus vertel. Ons is sien hoe alles wat Jesus in die publiek doen, vir mense, in dorpe, en die momentum bou, en die momentum bou, en dan Johannes 12 is hulle nou in Jerusalem, en die momentum bou, want Jesus is die koning, en dis die stad van die koning, en sy disippels glo in hom, en die momentum bou, wat gaan nou hier in die hoofstad gebeur, en skielik, is het asof ons deur so'n geheime deurtjie gaan, en vir 5 hoofstukke lank is ons in die bovertrek, saam met Jesus en sy intieme vriende, die 12 disippels, die mense met wie Jesus sy lewe gedeel het. Van hoofstuk 13 tot by hoofstuk 17 is dit hierdie intieme toneel. En hoofstuk 17 is dan die laaste hoofstuk. En dit is Jesus se gebed. En vriende, sommer hier aan die begin van die boodskap wat ek wil ek sê, wat waar is van Jesus, is waar van my en jou. Dit is van waar Jesus sy doel in en vir die wêreld uitgeleef het. 'N intieme community. Intiem met mense en intiem met die Vader. Dis van waar Jesus sy doel uitgeleef het en dis vir my en jou net so waar. Hoofstuk 18 gaan in die gevangenis waar Jesus gevangen neem en in die kruisiging in, waar Jesus die grootste ding accomplish wat nog ooit accomplish is in die hele skepping. Maar is vanuit hierdie verbintenis met mense intiem en met die Vader wat Jesus sy doel uitgeleef het. En vir my en jou is dit ook dieselfde. En ek sal saam met jou wil kyk na enkele verse. Miskien wil jy selfs jou oë toemaak. Enkele verse wat ons uit hierdie gebed uit lees, wat vir ons 'n prentjie gee in wat Jesus gesien het, as hy dink aan hierdie community van mense, en die verbintenis met die Vader. Miskien wil jy sommer jou oë toemaak, ons lees eers enkele verse, en dan gesels ons saam. Nadat Jesus dit gesê het, het hy na die hemel toe opgekyk en gesê, Vader, die tyd het gekom, verheerlik u Seun, sodat die Seun u kan verheerlik. Almal wat aan my behoort, behoort aan u. En wie aan u behoort, behoort aan my. En ek word deur hulle verheerlik. Ek bly nie langer in die wêreld nie, maar hulle bly nog in die wêreld. Ek kom na u toe, Heilige Vader. Bewaar hulle in u naam, die naam wat u my gegee het, sodat hulle net soos ons een kan wees. Maar nou kom ek na u toe en ek sê dit terwyl ek nog in die wêreld is, sodat hulle my blydskap in al sy volheid in hulle kan hê. Ek het u woord aan hulle gegee en die wêreld haat hulle omdat hulle nie tot die wêreld behoort nie, net soos ek ook nie tot die wêreld behoort nie. Ek bid nie dat u hulle uit die wêreld moet wegneem nie, maar dat u hulle van die bose moet bewaar. Hulle behoort nie tot die wêreld nie, net soos ek nie tot die wêreld behoort het nie. Laat hulle aan u toegewy wees, die waarheid, u woord is die waarheid. Soos u my na die wêreld toe gestuur het, het ek hulle ook na die wêreld toe gestuur. Ek bid egter nie net vir hulle nie, maar ook vir die wat deur hulle woorde tot geloof in my sal kom. Ek bid dat hulle almal een mag wees, net soos u Vader in my is en ek in u, dat hulle ook in ons mag wees, sodat die wêreld kan glo dat u my gestuur het. Die heerlikheid wat u my gegee het, het ek ook aan hulle gegee, sodat hulle een kan wees,
net soos ons een is. Jy het seker al gesien of sekerlik al gehoor dat jy ingesluit is by die realiteit waaroor Jesus hier in hierdie gebed bid. Ons herinner mekaar weer, Jesus sê, ek bid nie net vir hulle nie, hierdie 11, Judas is op die stadium uit, ek bid nie net vir hulle nie, maar vir die wat deur hulle woorde tot geloof in my sal kom, en dis ek en jy. Dis waar ons geloof begin het, by hierdie mense wat hierdie woorde oor Jesus versprei het en die geloof het daar begin en ek en jy is ingesluit in dit waar oor Jesus hierso bid. Onthou hierdie 11, allemaal van hulle het Jesus hierna gedrop. Hulle het gesê hulle ken hom nie, niemand het meer geglo in Jesus as die Christus, toe hy aan die kruis hang nie, al het Jesus vir hulle gesê, dis wat met my gaan gebeur, niemand het meer geglo nie, dit was nie die wat hulle gedoen het, dat hulle ingesluit is in hierdie gebed nie, net so ook okay, ek en jy nie, dis nie die wat ons gedoen het, wat ons ingesluit is in die realiteit waaroor Jesus hier bid nie, dis net Godse genade, dis deur Jesus, deur sy gebed, deur die offer van sy lewe, wat ek en jy ingesluit is, in dit waaroor Jesus hierso bid. So alles waaroor ons dan nou vandag gesels, die enkele aspekte, ek dink ons kan die hele reeks doen oor hierdie gebed, maar die enkele aspekte, jy is ingesluit, deur Godse genade in Christus, hier het Jesus vir jou gebid, aan die kruis het hy sy lewe gegee as 'n offer vir jou. Jy's ingesluit. Een van ons leiers in die tuinroete streek, het toe ons oor Johannes 17 gesels het, vir ons 'n fotoetjie gestuur van 'n boek wat hy gelees het, en dit gaan oor Johannes 17, en die titel van die boek was vir my baie treffend. The Church Jesus Prayed For. Ek dink dis 'n briljante opsomming van hierdie hele gebed. Die kern van God se plan vir die wêreld is sy kerk. As ons praat oor die community, die verbintenis met mekaar en met God, ter wille van die wêreld, die kern van God se plan vir hierdie wêreld is sy kerk. Die Message parafrase stel het so mooi, ja, ook in 'n gebed, Paulus se gebed in Efesiërs 1. At the center of all this, Christ rules the church. The church, you see, is not peripheral to the world. The world is peripheral to the church. The church is Christ's body, in which he speaks and acts, by which he fills everything with his presence. So as ons uit Johannes nou enkele aspekte uitlig, is dit waaroor het gaan. Kern tot God se plan is die kerk. En jy en ek is ingesluit. Die kerk, nie net die kerk waarvoor Jesus bid, in die sin hy bid vir ons nie, maar die kerk waarvoor Jesus bid van die Vader, die kerk wat Jesus die Vader voor vertrou, die tipe kerk wat hy van die Vader begeer. Eerste aspek wat ek wil uitlig, en nie so baie, maar ek wil net 3 uitlig. Die eerste ene is, ek het nou dag eers ontdek, iemand het vir my uitgewys, hoeveel keer Jesus in hierdie gebed bid, oor wie ons is, die waarheid oor wie ons is. Ek som net 'n paar versies. Almal wat aan my behoort, behoort aan u, en wie aan u behoort, behoort aan my. Ons is die mense wat aan Vader behoort en aan Jesus behoort. En ek word deur hulle veerlik. Ons is die mense deur wie Jesus veerlik word. Ek het aan hulle u woord gegee. Ons is die mense wat aan wie Jesus se woord toevertrou is. Die wêreld haat hulle, omdat hulle nie tot die wêreld behoort nie. So kan ons aangaan. Net soos ek ook nie tot die wêreld behoort het nie. Soos u my na die wêreld toe gestuur het, het ek hulle ook na die wêreld toe gestuur. Ons is die mense wat gestuur is na die wêreld toe. Die heerlikheid wat u my gegee het, het ek ook aan hulle gegee. Ons is die mense wat die heerlikheid van God in Christus ontvang. Oor en oor bid Jesus oor wie ons is. Ek dink nie dit is soos wat die seentjie gebid het. Jy weet mos, party mense bid sodat ander mense kan hoor. Hulle wil eintlik vir hulle iets sê, maar die seentjie bid die aand by sy bed, sy ma sit by hom en hy bid soos gewoonlik en ewe skielik skreeu hy kliphard.
en gee asseblief vir my 'n nuwe fiets. En sy ma sê nou, hoekom skree jy dit nou? Die Here hoor as jy bid. Hy sê, ja, maar ouma is in die kamer langs aan. Ek dink dit is wat Jesus hier doen nie. Ek dink vriende, hier is eintlik een van die kerngoed. Ook as het kom by ons skeppingsdoel. Een van die kerndinge wat Jesus vir ons wil hê, is dat ons die waarheid ontdek oor wie ons is in Christus. Ek dink dit is die type kerk, dis waar die type kerk begin, wat Jesus van die Vader begeer. Mense wat ontdek die waarheid oor wie ons is in Christus. En kan ek nou net sê, hierdie ontdekking begin miskien by 'n persoonlike reis, persoonlike studie, iets wat jy persoonlik hoor. Maar om hierdie ontdekking oor wie jy is in Christus, die waarheid, dit wat Jesus hier bid, dat jy aan die Vader behoort en aan hom behoort, dat God se heerlikheid en sy woord aan jou gegee is, sodat jy nie in hierdie wêreld aan wie jy nie behoort nie, 'n verskil kan maak, want jy is gestuur na die wêreld. Die waarheid oor wie jy is, word die beste ontdek en uitgeleef in gemeenskap, in verbintenis met ander gelowiges. Ek wil 'n appel op jou maak. Ons gaan in hierdie 40 dae reeks gaan ons dagstukkies hê wat jou gaan help elke dag 5 dae 'n week om deur die 6 hoofstukke van Efesiërs te werk. Dan dit gaan jou help om deel te neem aan gesprekke. Daar gaan gesprekke wees wat gefasiliteer word met 'n videoetjie met vrae. Daar gaan vrae wees wat jou help om in die week te reflekteer oor jou uniekheid. En dan ons feestdiensboodskappe. Wat jou gaan help om net die groter prentjie te sien waar binne jy jou unieke skepingsdoel ontdek en uitleef. Daar gaan 'n handleidingkie wees wat jou gaan help met al hierdie aspekte. Forums vir jou persoonlike refleksie is ook in die handleidingkie. Maar al hierdie dinge, vriende, ek is oortuig, wat jou wil help om die waarheid oor wie jy is in Christus te ontdek en nog meer te ontdek en nog meer uit te leef, gebeur die beste in community. Die Engelse woord is so mooi, common unity, waar mense saam die Here vertrou om hulle skeppingsdoel nog meer te ontdek en uit te leef. Die waarheid oor wie ons is, ontdek ons en leef ons uit in community. Nog 'n aspek uit hierdie gebed, val dit jou ook op, hoeveel keer Jesus bid oor die wêreld, al bid hy nie vir die wêreld nie. Ek bly nie langer in die wêreld nie, maar hulle bly nog in die wêreld. En dit sê ek terwyl ek nog in die wêreld is. Ek het hulle aan hulle die woord gegee en die wêreld haat hulle, omdat hulle nie tot die wêreld behoort nie, net soos ek ook nie tot die wêreld behoort nie. Ek bid nie dat jy hulle uit die wêreld moet wegneem nie, maar dat jy hulle van die bose moet bewaar. Hulle behoort nie tot die wêreld nie, net soos ek ook nie tot die wêreld behoort nie. Soos u my na die wêreld toe gestuur het, het ek hulle ook na die wêreld toe gestuur. Ek bid dat hulle almal een mag wees. Vader in my, ek en u, dat hulle in ons mag wees, sodat die wêreld kan glo. Oor en oor bid Jesus oor die wêreld, maar hy bid vir ons, kerk en wêreld. Kerk en wêreld, 'n baie interessante verhouding. Ek het groot geword met jy moet onttrek uit die wêreld. Jy moet so min as moontlik te doen hê met die wêreld. Jy moet afgesonder wees van die wêreld. En ek het eers baie jare later in my lewe ontdek vanuit die skrif uit, dat ons is hier juist ter wille van wat God in die wêreld wil doen. Soos Jesus gestuur is na die wêreld toe, so is ons ook gestuur. Alan Platt skryf in sy boekie City Changes Movement baie treffend oor die verhouding tussen kerk en wêreld. En hy lig 4 tipes verhoudings uit. Die eerste een is die kerk wat die protesting church is. Al wanneer jy van hierdie kerk hoor, is as hulle teen iets is. Dis ook al wat die wêreld van die kerk weet, wat teen hulle is. Dit lei nogal baie klokkies in my kop.
wanneer die kerk optree, is dit omdat hulle teen iets is, die protesting church, en ons moet versigtig wees vir so type kerk wees, want ons is protestante, dis nogal waar ons naam vandaan kom, ne? Dit is nie die kerk wat Jesus begeer nie. The absent church. Hulle is afwesig in die wêreld, in wat in die wêreld aan die gang is. Hulle maak geen impak in die wêreld nie, want hulle is glad nie teenwoordig nie. Hulle is op hulle eie, hulle het hulle eie, amper hulle eie taal en kultuur ontwikkel, afgesonder. Dis ook nie die kerk wat Jesus van die Vader begeer nie. Dan the cultural church. Hulle is soos die wêreld. Hulle is presies soos die wêreld. Daar's geen verskil nie. Dit hoe die wêreld is, dit hoe die wêreld dink, hulle blend so in, dat jy geen verskil sien tussen hulle en die wêreld nie, en daarom het hulle ook geen impak nie. Dis ook nie die kerk wat Jesus begeer van die Vader nie. En dan skryf Ellen, the incarnational church, en dis presies wat Jesus hier bid, soos u my na die wêreld toe gestuur het, stuur ek hulle. Jesus het vlees en bloed geword, die woord het vlees geword, he moved into our neighborhoods, ons is teenwoordig, maar ons is teenwoordig op 'n ander manier, ons is teenwoordig met die Vader se hart, a fathering presence, Vader se hart vir hierdie wêreld, dis hoekom Jesus gestuur is, ons is teenwoordig met die karakter van Christus, die manier van Jesus se koninkryk, dis hoe ons teenwoordig is, a faithful presence, a fruitful presence, a incarnational church. Dis die kerk wat Jesus van die Vader begeer. En nou wil ek vir jou weer sê, vir ons om ons skepingsdoel meer te ontdek en uit te leef, is dit waarvan ons moet deel wees. 'N gemeente wat saam bid, vir mekaar, wat die Here vertrou, hoe kan ons 'n impak maak, ons sien die issues van ons dag, ons onttrek nie, ons sien het raak, ons protesteer nie net nie, ons is nie in die eerste plek teen dinge nie, ons is vir dinge, ons is vir 'n gemeenskap wat floreer, 'n samelewing, waar individue, jong mense, kinders groot word om hulle skepingsdoel uit te leef, waar besigheid daar is om mens, om vir mense moontlikhede in die lewe te skep, waar politiek daar is om dinge goed te regeer, sodat daar vrede kan wees, sodat hierdie evangelie van die koninkryk uitgebrei kan word. Ons is nie teen dinge in die eerste plek nie, ons is vir dinge. Maar die enigste manier hoe ek en jy 'n impak kan maak, vriende, 'n incarnational church te wees, is saam met ander gelowiges. Die belangrikheid van community kan nie oordryf word nie. Dis van waar Jesus die wêreld verander het. En dit is dan die derde punt wat ek wil uitlig. By verre is dit die meeste wat voorkom in Jesus se gebed. Die community, die verbintenis met die Vader en die verbintenis met die Vader se mense. Ek wil nou nie al die versies lees nie, maar kom ons herinner mekaar net. Almal wat aan my behoort, behoort aan u. En wie aan u behoort, behoort aan my. En ek word deur hulle verheerlik. Hoor jy hoe die heerlikheid van God direk gekoppel is ook aan hierdie community, hierdie een wees, ons word ingetrek in die eenheid van die Vader en die Seun, ons word ingetrek, Heilige Vader bewaar hulle in u naam, die naam wat u my gegee het, sodat hulle net soos ons een kan wees, ek bid dat hulle allemaal een mag wees, net soos u Vader in my en ek in u, dat hulle een in, dat hulle in ons mag wees, die heerlikheid wat u my gegee het, het ek ook aan hulle gegee, sodat hulle een kan wees, soos ons een is, oor en oor, praat, bid Jesus oor die eenheid, die community, en hy koppel God se heerlikheid direk aan hierdie realiteit, die heerlikheid wat u my gegee het, ek aan hulle gegee, sodat hulle een kan wees, sodat die wêreld kan weet, het my gestuur, vriende, ons kan nie God se heerlikheid in hierdie wêreld weerspieël, as ons individualisties leef nie, ons gaan nie ons skepingsdoel maksimaal uitleef, as ons individualisties leef nie. En daarom wil ek 'n groot appel op jou maak. Hoe lyk jou verbintenis met ander gelowiges?
Dis in community met ander gelowiges. En as ek so lees deur dit wat Jesus bid, lyk dit nie vir my of ons verbintenis met die Vader kan skei van ons verbintenis met die Vader se mense nie. Hulle in ons en ons in hulle, dis een. So as jy God as Vader ken, in Christus, as jy deur Jesus 'n kind van God geword het, is jou lewe in Christus 'n lewe in verbintenis met ander gelowiges. En vriende, die heerlikheid van God, sy teenwoordigheid, soos ons verlede week gesels het, die gewig van wie God is, wat teenwoordig word, sy heerskappy, hierdie wonderlike, vernuwende koninkryk van God, waarvan Jesus die koning is en die Heilige Gees die agent is, deur sy kerk, hierdie heerlikheid van God, daar's 'n direkte verband tussen die uitleef van daai heerlikheid en die eenheid, die verbintenis, met ander gelowiges. So ek wil 'n appel op jou maak. In hoe mate leef jy vanuit 'n verbintenis met die Vader en die Vader se mense? Wie bid saam met jou? Met wie praat jy oor jou rol in die wêreld? Saam met wie bid jy vir jou werk, vir jou gesin, vir jou samelewing? Waar is jou home base? Waar is jou studeerkamer van waar jy jou werk in hierdie wêreld doen? En dit kan so klink asof leiers iets van ons vra as hulle ons oproep tot 'n lewe in verbintenis met ander gelowiges. Dit kan so klink asof daar nou iets van ons verwag word omdat ons nou by die gemeente is. Maar hoor Jesus se gebed. Hy bid so, maar nou kom ek na u toe en ek sê dit terwyl ek nog in die wêreld is, sodat hulle my blydskap in al sy volheid in hulle kan hê. Jesus wil nie iets van ons hê as hy ons roep tot verbintenis met ander gelowiges nie. Hy wil iets vir ons hê. Dis die omgewing waarbinne sy blydskap ons vul en ons bemagtig om 'n verskil te maak in hierdie wêreld. So ek wil 'n appel op jou maak. Natuurlik, in ons groot groepe, in ons feestdienste op Sondag, is daar 'n element van dit. Ons hoor van die kerk wat ons nou is in Christus. Ons fokus saam op Jesus in aanbidding en ons kuier en daar's 'n verbintenis met ander gelowiges. Sondag is feestdienste is 'n geweldige belangrike deel van community. Ergens in jou lewe en ek dink vir baie van ons is dit ons volgende tree en dis wat ek ook wil uitnooi vir die 40 dae tyd wat voorlê. Ergens in jou lewe gaan jy by 'n ceiling kom. Dit gaan vir jou, jy gaan weet daar is meer, maar jy gaan by 'n ceiling kom as jy net in groot groep byeenkomste en feestdienste jou verbintenis met die Vader en met ander gelowiges uitleef. Ergens moet jy volgende tree gee. Waar jy self verbind aan ander gelowiges en is kleiner groepe. Jesus het 12 gehad, ons gaan nie meer, ons kan nie net in groot groepe ons verbintenis uitleef. Ons het nodig waar mense ons leer ken en ons hulle leer ken en ons mekaar aanmoedig en help om ons skepingsdoel te ontdek en uit te leef. So om vandag te eindig wil ek jou uitnooi. Oorweeg dit sterk. En dit hoef nie 'n klein groep te wees soos wat ons selgroepe ken nie. Dit kan mense wees by jou werk. Dit kan mense in jou buurt wees, waar saam jy in elk geval kuier. Nooi hulle uit en vra of hulle nie net vir 40 dae saam met my 'n bietjie pad stap en ons gesels oor ons skepingsdoel. Tentie een gaan dit hulle ook help om meer in verbintenis te lewe met die Vader en sy mense, want dit was die vertrekpunt vir Jesus se werk in die wêreld. Hierdie community, verbintenis met Vader, verbintenis met die Vader se mense. Ek bid so. Bid so en ek wil jou ook vra, sal jy ook saam met dit bid? Dat ons in hierdie tyd iets nog meer van dit sal ontdek. Die waarde daarvan, die vreugde daarvan om in verbintenis met ander gelowiges te leef.
Kom ons vertrou die Here hiervoor, ook vir die 40 dae. Ek dink daar's baie mense wat slegte stories en slegte dinge beleef het in kleiner groepe, vertroue is gebreek, mense het geskinder, mense het ander mense gedrop, mense het die pad byster geraak, baie van ons het stories. Maar ons stories kan nie die waarheid van die vertrekpunt wat Jesus daar stel met sy gebed, kan dit nie wegvat nie. Dis in verbintenis met die Vader en met mekaar, wat ons ons skepingsdoel ontdek en uit. Kom ons vertrou die Here hiervoor, vir hierdie 40 dae ook. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, baie dankie dat U ons kom insluit het deur Jesus se gebed en sy grootste gebed, sy offer aan die kruis, dat U ons kom insluit het by U kerk, die kern van U plan vir hierdie wêreld. En dankie Here dat ons hierdie gebed van Jesus saam kan bid en saam kan vertrou. Dat mense in hierdie 40 dae tyd waarin ons nou ingaan, regtig sal ontdek wat die waarheid is oor ons. Die waarheid oor ons in Christus. En dat ons dit sal ontdek, Here, vanuit ook community. Ons wil U vertrou daarvoor. Ons wil U kom vertrou, Here, dat mense sal ontdek dat U plan met elke een van ons is, sodat ons 'n impak kan maak in die wêreld. En dat ons U incarnational church kan wees. Mense wat nagenoeg is aan die pyn en die gebrokenheid in die wêreld, sodat ons 'n impak kan maak. Ons kom vertrou U daarvoor, dat U ons ook sal help om ons skepingsdoel in die lig daarvan, van daardie roeping, vir die wêreld te ontdek. En Here, dan wil ons U kom vertrou. Vir baie van ons is dit 'n moeilike tree om te gee, om te begin in verbintenis lewe met ander gelowiges. Baie van ons het so groot geword dat geloof is 'n persoonlike en 'n private saak. En ek bid, Here, saam met Jesus se gebed, dat U ons sal help om die eenheid te ontdek wat daar in die Vader is, in die Seun, in die Heilige Gees natuurlik en onder mekaar. En ons bid dit alles, Here, sodat U doel vervul kan word. U koninkryk kan kom in die naam van Jesus. Amen. Dit was so lekker om saam met jou te kuier en ek wil jou hartlik uitnooi. Maak seker dat jy die inligting by jou kampus kry oor hoe jy kan deel wees van hierdie 40 dae tyd doelgerig wat die 4de Augustus afskop. Onthou, ons het nog steeds mense nodig wat gesprekke kan host. Al die materiaal word vir jou voorsien. Jy kan net mense by mekaar kry en ons sal alles vir jou voorsien, ons jou selfs help om mense by mekaar te kry, en dan as jy net wil deelneem, maak seker dat jy betyds inskryf, ons gaan handleidings moet bestel, en kom ons neem deel met vertroue dat die Here ons regtig gaan help hierdie kwartaal om nog meer van ons skepingsdoel te ontdek en uit te leef. Die Here seën vir jou.